Goedemorgen vrienden, het is vandaag dinsdag 4 januari 2022. En ek het gedink om vir julle voor te hou vir oggend Psalm 7, hierdie 9de en die 10de versie, waar die psalmdigter die volgende sê, dit is een psalm van David, hy sê, die Heere het acht geslaan op my geroep om hulp, die Heere het geluister na my smeking, die Heere het my gebed aangeneem. Vrienden, ek wil dit vir julle kom gee vir oggend om te weet, dat die Heere hoor ons, vriende, die Heere luister na ons, dat die Heere, vriende, is nie net daar ver ergens, en ek en jy hieronder, en hy is onbetrokken by ons nie. Ga na die Heere toe, maak nie saak wat het is nie. Vriende, hy luister, hy hoor. David sê, hy so uit eie ervaring en ondervinding, sê, die Heere het geluister na my smeking, die Heere het my gebed aangeneem, een stuk geloofsgetuies, mag julle dit ook so ervaar. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, dan gis ons nou hierso by Hebreërs 12. Ons is so stadig besig om na die einde toe te beweeg. Het is asof hy nou meer begin prakties raak hierso, vrienden, en dat hy vir hulle gesê het, so het ons vir mekaar gesê, hy sê dan nou vir hierdie ouens, onthou ek sê vir julle, die context is altyd belangrik, miskien moet ek net gou iets daarover weer sê, vrienden, wat ek ook beleef het in hierdie week. Die context is belangrik, daarom 80-90 na Christus, Joodse, nie-Joodse Christene, wat begin het om te verslap, wat afvallig begin raak het van die geloof van Jesus Christus, een nieuwe geloof, hulle word vervolg, liewe vriende, as gevolg van hulle geloof, begin van mekaar vraag, maar is dit absoluut die moeite werd om hierdie geloof te aanbid, as hulle so zwaar kry, en hierdie hele Hebreër boek gaan daar oor, dat die Hebreër skrywer vir hulle sê, dit is die moeite werd, julle kan glo, dit het ek nou in detail al met julle hanteer, ne. Maar vriende, en toch interessant, net oor die context, ek het die voorrecht gehad om soms saam kom, een bykie Spider-Man te gaan kyk, en ek moet sê, nou nie vir my baie beindruk nie, maar sy was in ekstase, Elzane en Christophe sê, die beste Spider-Man nog ooit. En vriende, toe ons nou al uitkom, toe besef ek, maar dit wat nou hier aangegaan het, is baie keer hoe mense die Bybel lees. Kom ek brei daarop uit. Die laaste, die vorige Spider-Man, heeft een voor, dat ek kan nie lekker bijhou met die goed nie, toe die girl nou val van die huidige Spider-Man, toe hy nou val, toe keer hy letterlik so net voor die grond, en hy red haar, maar hy huil toe, dat het ek nou gesien, of nie, hy huil baie sad gewees, en toe ons nou uitkom, toe sê, Colin, maar sy het nou amper gehuil, en daar is stikkie in vaag, selfs die man, ek was nie huil oor Spider-Man nie, maar toe sê ek, ja wel, ek het nou gesien, hy hou vast, en hy is so half bykie traanderig. Toe sê sy, nee man, toe hy Spider-Man was, het sy girl ook afgeval, en hy het haar gevang, maar iets het verkeerd gegaan, en toe breek sy haar nek, en toe hy nou hierdie Spider-Man sy girl vang, en in sy leven, toe het hy weer teruggedink daar. Nou, vriend, daar is een klomp, sulke goed, wat hulle het, kom die brief van mekaar goed gesê, en goed, ek het nie koek en kloe daar, want ek het Spider-Man, dat hierdie ene keer nou maar op sy waarde. Ek gaan kyk, nee, maar hulle, wat die, broer, laat ons nou die sien, ek weet nie wat so goed alles, wat ons nou oor die Marvel en die ouwens, wat aan die ander stel die goeders kyk, en die Avengers wat inkom, en ek weet nie wat so goed kom in nie, en so, hulle kyk heeltemal anders daar, maar welkom, want hulle het die context, hulle het die achtergrond, so hulle kan met mekaar in discussies gaan daar, want dit is nie amazing nie. En toe ek so terug het, sê ek van wie, dit is precies as die Bybel is. Die Bybel het een context, en wanneer ek en jy goed op sig waarde lees, dit is nie te sleg nie, vriende, die aard nie saak, ek bedoel, jy kan baie goed leer, nie. So, toe ek Spider-Man gaan kyk, wel, dit is nie sleg nie, maar was nie sleg nie. Maar hulle wat die context ken, het heeltemal anders daarna gekyk, en dit is wat ek altyd vir julle probeer sê oor die Bybel. Context, liewe vriende, is crucial. As jy een woordkie of een sinniekie of een paar goed net iets ook om gaan uithaal, vriend, dan sê ek al baie veel gesê, kan jy net soveel die burger gaan lees, jy gaan daar ook een klomp goed uithaal. Maar wat is die context? Hoekom is die brief geskryf? Vir wie is dit geskryf? Wanneer is dit geskryf? Hoekom is dit geskryf? Is crucial. En wanneer ek en jy dan vraag vir die Heilige Gees, want allemaal interpreteer die Bybel, maak nie saak wie ek en jy is nie. Jou predikante, pastore, priesters, wie ook al, ek en jy word dit lees gewoon. Ons interpreteer die Bybel. Hoekom? Want die gesprek vir ons geskryf het jare terug. So dit moet geïnterpreteer word vir die jaar 2022, moet dit geïnterpreteer word.
So dit is hoekom dit belangrik is, né? So hierdie goed, liewe vriende, is het so belangrik dat jy die agtergronde weet, jy beter kan verstaan, insig kan kry in die goed, sodat jy ook kan luister na die gees van die Here wat vir jou sê uit hierdie ou dokumente wat vir ander mense bedoel is, wat kom sê hy uit hierdie ou dokumente uit vir jou en vir my vandag? So ek wil net vir julle sê, konteks, vir die agtergrond is crucial. As jy by mense kom wat nie vir jou agtergrond gee nie, net 'n paar goedjies kom sê, vriende, is uiters gevaarlik. Dis waar die shorts kom, ek het al baie veel gesê, dis waar die shorts kom, wanneer jy die ding in 80 na 90 na Christus wil vat, jy wil hom net so by mekaar sit in die jaar 2022, dis waar die shorts kom. Dit is wat baie mense vat, en kom slaan jou met die Bybel oor die kop, wat ek nou op ons baie keer van praat. Oor hierdie goeders, nee, so konteks, die brille wat jy opsit, ek veel sê, is konteksbrille, hoekom is die boek geskryf, vir wie is het geskryf, wanneer, is baie belangrik. So, ons sien nou dan hierdie, het is vervolgde ouens, hulle het begin verslap in hulle geloof, nou die Hebreërskrywer geskryf, en nou kom sê hulle, bietjie, kom sê hulle, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal sien nie. Daar het ons 'n bietjie stil gestaan. En dan gaan hy aan, dan sê hy, sorg dat niemand van die genade van God afvallig word nie. Bedoelende daarby, sorg dat niemand vir Jesus Christus verwerp nie, want die genade is vrye guns alleen, sorg dat niemand van julle wat nou wil begin afvallig raak van die geloof, julle wat nou hier so 80 na Christus, 90 na Christus lewe nie, besop dat jy nie afvallig raak van Christus nie, want jy weet, kom sê hierdie Hebreërskrywer vir hulle, julle weet wat ek vir julle net al gesê het, dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val, en dit sal gebeur met julle wanneer julle van die genade wil ontsla raak, wanneer julle afvallig raak van die genade, moenie dit doen nie. Dis die eerste ding, of die derde ding wat hy hier vir hulle kom sê. Die eerste is beywer vir vrede, tweede heilige lewe, die derde ding is moenie van die genade van God afvallig word nie. Die vierde ding wat hy sê vir hierdie gemeente daar, sorg dat daar nie verbittering soos 'n wortel uitspruit, moeilikheid veroorsaak en baie besmet nie. So maklik, vriende, kan iemand anders jou te nakom en dat jy raak verbitterd hier binne. Dit gebeur in families, dit gebeur in 'n werksplek, dit gebeur in gesinne, dit gebeur in vriendekringe, dat iemand verbitterd raak, liewe vriende, en daai verbittering gaan deur, liewe vriende, uit verbittering uit kom baie keer wraak en haat en al die slegte goed. Nou kon sê Paulus vir hulle, besop, moenie dat verbittering wortels skiet nie, want dit is 'n verskriklike slegte ding wat met julle kan gebeur, liewe vriende, ons tyd ook. Met mense al te doen gehad wat verbitterd is. Jy vriend, dit is asof God hulle hele gesig omtrent oorneem. Kan nie so die plooie omtrent sien, die mond kan jy hulle sien, die verbittering wat daar by hulle is. Dit is wanneer verbittering jou lewe begin oorneem. Vra vir julle dat die gees om jou te help, dat verbittering nooit jou lewe uit. So, dit is die vierde ding wat die Hebreërskrywer kom sê. Die vijfde ding wat die Hebreërskrywer vir hierdie ouens wil kom sê, hy sê, sorg ook dat niemand sedeloos en goddeloos lewe nie. Sorg dat niemand sedeloos en goddeloos lewe nie. Kyk na jou seksualiteit. Vriende, seksualiteit is in die lig oral rondom ons. Ons sien dit oral op die televisies. Ons sien dit in flieks. Ons lees dit oral. Lewe vriende, dit is in die lig. Maar pasop, moenie daar op die hele tyd reageer. Dit is so maklik om daar te reageer. Maar hy kom sê vir die mense, net ek glo ook, hy kom wil vir ons kom sê vandag, pasop dat jy nie sedeloos lewe nie. Kyk mooi na jou seksualiteit, vriende, wat so moeilik is. Maar kyk daarna, kom sê hy, nee. En moenie goddeloos lewe nie, moenie verkeerde goed die hele tyd doen nie, moenie eintlik God verloon in die proses nie, kom sê hy vir hulle nie. En dan eintlik 'n sesde ding wat hy vir hulle kom sê, en dan neem hy vir Esau as 'n voorbeeld, hy kom sê hierso, as jy sê sedeloos, goddeloos, en dan gaan hy sommer aan, dan sê hy, niemand met goddeloos en sedeloos lewe nie, soos Esau wat vir een maaltyd sy eerste geboortereg gekoop het. Nou, interessant, die geleerde sê dat Esau het 'n Kanaanitiese vrou gehad, hulle mag nie daai tyd 'n Kanaanitiese vrou gehad het nie, en hulle sê ook dat hy afgode aanbid het, en met die afgode saam van die Kanaanitiese vrouens, dan moes nou 'n klomp goed verkeerd gedoop, en het hy sedeloos geraak. En dit staan nie hierso geskrywe nie, maar dis die ouens wat nou 'n bietjie geleerd is wat daarna kyk. Maar dan gaan hy aan, liewe vriende, ek wil vir julle lees hoe sit in die messie staan. Sy praat in die stukkie, hy sê, watch out for the Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Dit is 'n ongelooflike stel. Watch out for the Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term
appetite. Vrienden, net hieroor kan hy ons baie lang gesels. Nee, super. Hy kom sê, moet nie soos Esau wees nie. Moet nie vir a kort rukkie se genot jou eindelijk jou lewe weggee nie. Nee. Hy sê, kyk daarna, besop daarvoor. So, dis hierdie paar goed wat hier so uitstaan, liewe vriende. Bly weer vir vrede, vir heilige lewe. Sorg dat niemand van die genade afvallig word nie. Nie verbittere, dat daar nie verbittering soos een wortel uitspreid en moeilikheid veroorsaak nie. Sorg dat niemand sedeloos en goddeloos lewe nie. En dan gebruik hy as Esau as een voorbeeld. Nee. Nou vriende, sommer maar die paar gedagtes wat ek vandag het. Here, help u vir ons ook om hier die boodskap van die Hebreërs skrywer uit te leef prakties, Here. Amen. Vriende, mag julle inderdaad Godse liefde ervaar, Jesus Christus genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.